Aba Vader, ons kom vanoggend in nederigheid voor U en ons al die dinge wat in ons lewe gebeur. Party van ons is teruggesit deur 'n bietjie koue, party van ons ehm het dinge wat ons hinder in ons daaglikse rotine en daar's dinge wat pla, daar's dinge wat net nie reg in plek kom nie en daar's dinge waaraan ons moet werk en daar's sekere challenges wat ons het in ons dag. Maar ek kom vanoggend net in nederigheid voor U en vra dat U vir ons hier, manne vanoggend van Wake Up Haggai, sal lei in die groot genade, sal lei in dit wat U vanoggend met ons wil deel. Ek vra dat U my as instrument sal gebruik, sodat daar geen valsheid uit my mond sal kom nie, maar dat dit alles uit die troonkamer van die Heilige God sal kom, wat U Gees deur my sal spreek. Ek is die instrument en dat U deur my sal spreek en dat ons vanoggend die boodskap wat ons ontvang sal kan toepas in ons lewe om dit daadwerklik 'n verskil te maak in mense se lewens, ons eie lewe, ons gesin se lewe en ander mense wat met ons in aanraking kom se lewens. En Abba, dat U Gees se lig deur ons sal skyn, sodat enige iemand wat verby ons loop of wat ons teekom of wat woorde hoor wat uit ons mond uitkom, dat dit sal spreek van wysheid en dat dit aanklank sal vind by mense, sodat hulle aangetrokke sal wees daartoe en wil hê wat ons het. In die magtige naam van ons verlosser Yeshua. Amen. Baie welkom aan ieder en elk, die manne wat ek nog nie voor welkom gesê het nie. Baie welkom. Dion, welkom. Ek sien die Bruce daar en SP Grobler. Ekskuus dat ek nie jou naam ken nie. SP, maar baie welkom en dan Hendrik, baie welkom. Welkom aan al die manne, sommer lekker klomp manne bymekaar vanoggend en ek sien verskriklik uit na die boodskap wat Vader vir ons wil bring vanoggend. So kom ons skop af. Manne, ons is besig met Emulate Creation, boots die skepping na. En ons is besig met dag 6 en ons gaan vandag kyk na die eerste gedeelte. En ek wil sommer dadelik afskop om vir ons die eerste gedeelte te lees. Ek lees ongelukkig dit in Engels, maar gelukkig weet ek al die manne is baie Engelsvaardig. So die Complete Jewish Bible beskryf dit vir my so mooi en daarom lees ek daar uit. God said, um, let the earth bring forth each kind of living creature, each kind of livestock, crawling animal, and wild beast. And that is how it was. Amazing dat elke keer as Vader gespreek het, and that is how it was. 'n Vriend van my wat altyd vir my gesê het, when God speaks, all creation listens and all creation moves into place. En is evident hier in die woord. God made each kind of wild beast, each kind of livestock, and every kind of animal that crawls along the ground. And God saw that it was good. En hier kom die crown of die crown jewel, die top van alles. Then God said, let us make humankind in our image, in the likeness of ourselves, and let them rule over the fish in the sea, the birds in the air, the animals, and over all the earth, and over every crawling creature that crawls on the earth. So God created humankind in his own image. In the image of God, he created him, male and female, he created them. God blessed them. God said to them, be fruitful, multiply, fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea, the birds in the air, and every living creature that crawls on the earth. Then God said, yeah, throughout the whole earth, I am giving you as food every seed-bearing plant and every tree with seed-bearing fruit. And to every wild animal, bird in the air, and creature crawling on the earth, in which there is a living soul, I am giving as food every kind of green plant. And that is how it was. God saw everything he had made, and indeed it was very good. So there was evening, and there was morning, and it was the sixth day. So, God het 4 opdragte gegee. Ek wil eers stil staan by die eerste 3. Daar's 4 opdragte wat ons ontvang het uit hierdie gedeelte wat ons deel. Die eerste opdrag is be fruitful, wees vrugbaar. En dit was nie net vir die mens wat hierdie opdrag gekom het nie. Hierdie opdrag om be fruitful het gekom vir elke liewe plant. En dan kom ons terug by my vriend en elke liewe dier en elke liewe organisme en elke liewe wese wat op hierdie aarde
teenwoordig is. En dan kom ek terug by my vriend se woorde, when God speaks, all creation listens. Want ek en jy kan maar net uitstap. Manne wat op die plase is, Tiaan, julle manne, julle sien dit daagliks. Julle sien dit. Daar's nou toe ek hier op die plaas terugkom, toe's daar ek dink daar's 90 lammetjies wat gebore is. Hulle is vroedvol. Daar's uh drie stelle van drielinge wat gebore is onder die lammetjies. Dis net awesome. Dis net awesome hoe die skepping luister na Vader en die skepping Vader emulate deur sy woord te hoor en deur te doen wat hy sê. En ons as mense, baie van daar's baie kinders wat weer in die afgelope tyd gebore is. So daar's klein babetjies wat gebore is in hierdie vroedvulnis wat God gegee het. En hierdie vroedvulnis kom net van self. Um okay, ek weet daar's 'n proses wat dit moet deurgaan om daarby uit te kom, maar dit gebeur. Dis die mense het 'n klein deeltjie en die diere het 'n klein deeltjie en die bome het 'n klein deeltjie daarin, maar sonder daai lewegewende opdrag van Vader sal dit nie daar wees nie. En dis presies wat ek en jy in ons daaglikse lewe kan toepas is dat wanneer ons wanneer ons daai weet, wanneer ons daai download gekry het by Vader dat ons daai gesag en autoriteit het oor sy skepping soos wat hy gesê het, dan weet ons dat daar's dinge wat ons kan spreek en daai dinge gaan gebeur. Daar's positiwiteit wat ek en jy in ons lewe kan spreek. Manne, ons het 'n keuse. Ons kan deur negativiteit aangetrek word of ons gaan deur positiwiteit aangetrek word. Wat is die keuse wat ons maak? Want Vader laat altyd twee keuses, soos Moses sê in die Torah. Hy sê I am putting before you a choice, life or death. In ons woorde, in wat ons spreek, elke oggend wat ons wakker word, is ons vroedvol? Gaan ons vermultiply? Gaan ons om meer en groter te word? Ek praat nie van geld nie. Ek praat van in ons lewe te groei. Is die vorige is my huidige sekonde of minuut beter as my vorige minuut? Verbeter ek myself? Is my strewe daarna om vrugbaar te wees in my hele lewe in dit wat ek doen en te multiply? Of maak ek die keuse om my met negativiteit te vul? Baie keer hoor ek het die voorreg om met baie besigheidsmense te werk. En met baie mense, of hy nou sy eie besigheid het of nie, met baie manne te werk. En baie keer trek my hart so in mekaar in, as ek klagtes hoor, as ek 'n gemoan en 'n groan hoor. Want dan sit ek myself buite hierdie persoon en ek kyk so en ek sê vir myself, kyk wat so 'n mooi kar hy het. Begin nou by 'n kar, dis die belangrikste ding nie, maar kyk jou familie. Kyk jou wonderlike vrou wat jy het. Kyk jou wonderlike kinders wat jy het. Of kyk met wat se werk het Vader jou gebless, of kyk na jou besigheid waarmee Vader jou gebless het. Maar daar word gekies om te min. En kyk nou mooi, glo my, vir myself moes ek al baie keer binne in my aanspreek as die Gees my berisp om te sê, hierdie is nie 'n whining zone. Hierdie is nie 'n whining zone. Want jy moet vroedvol wees en jy moet multiply, want dis waarvoor jy geskep is, om deur jou vroedvolnis en jou multiplication God te eer en aan hom die eer te gee. Die derde opdrag, rule over the work of art. Ons moet hierdie ding besef. Vader het hierdie werk alles aan mekaar gesit en hoor waarmee eindig hy af, and God saw that it was good. Elke ding wat gemaak is good. Daar's niks in hierdie skepping wat sleg gemaak is nie. Dis good. Keuses van mense maak dit sleg. Maar Vader het hierdie hele skepping gemaak. Ek wil nie die punt verloor nie. Vader het hierdie hele skepping gemaak. Alles. En toe kom hy by die mens en hy sê vir die mens, hoor hierso. Jy is die kroon van my skepping. Ek is so lief vir jou. Ek wil hê jy moet na hierdie skepping van my omsien. Na hierdie skepping van my kyk.
En ek wil 'n eenvoudige ding sê, vir my is dit altyd baie eenvoudig. Hoeveel van ons loop oor 'n papier as hy in die straat lê? Ek het hom nie daar gegooi nie, so is nie my probleem. Ek wil nou 'n ding sê wat dalk gaan skok. En daar's verskeie goed wat ons kan sê oor dit en daar's verskeie argumente wat ons kan hê vir dit. Maar hoeveel van ons manne gebruik gif in ons tuine? Met watse seep was jy? Wat is jou environment wat jy gebruik? Is dit hulpvol vir die skepping of is dit skadelik vir die skepping? Dis ons plig om vir ons nageslag na te laat. Kyk ons na die skepping. Kyk ons na die handewerk van God. Want ons is die custodians wat aangestel is deur God as sy verteenwoordiger, as sy arm om te kyk na die skepping. Psalm 67 vers 7 sê, the earth has yielded its harvest. So wat ek daardeur probeer sê is dat die aarde het sy harvest gelewer in baie aspekte wat ons om ons sien, bome, plante, vrugte, um klippe, riviere, you name it, see wat aanhou, golwe wat inrol en uitrol. Want dis gehoorsaamheid aan die opdrag. Met die skepping is daar gesê laat dit so wees en so is dit tot vandag. Maar God het die kroon van sy skepping, die mens, het hy die keuse gegee. Maar hoor wat het God nog gedoen in Psalm 68 vers 35. Daar acknowledge ons die krag en die strength behoort aan God. Psalmdigter gee alle krag en strength aan God. Hy sê sy majesteit is oor ons. Hy het die uitspansel gemaak. En dan is die woorde, how awe-inspiring you are God. Want God is ons krag en ons heil. Geseënd is U, o God. Deel van die skepping en om die skepping na te boots is om te verstaan dat ons God kan seën. Vir my was dit 'n baie vreemde ding, manne. Ek het ek het uh, in die begin het ek eendag hoor ek 'n ou seën God. En ek dink by myself, hoe kan ek as 'n sondige wese God seën? En toe ek begin Hebreë leer en ek leer Baruch Atah. Baruch Atah. Baruch Atah beteken blessed are you. Atah is jy. Geseënd is U. Abba Avinu. Melech Haolam. Melech koning van die heelal. Geseënd is U, Abba, koning van die heelal. En ek kom agter, dis vir duisende jare al gespreek. En dat dit Abba behaag wanneer ek hom bless. En ek het van daardie af het ek begin om dit so gereeld te doen. En ek wil elke man vanoggend encourage. Abba hou daarvan as ons hom bless. Hy hou daarvan. Hy's mal daaroor as ons hom bless in woorde. En hy's nog maller daaroor as ons hom bless in ons dade om in gehoorsaamheid te stap. Want hy sê mos in 1 Samuel 1 vers 15 sê Samuel vir Saul, Saul, don't you know obedience is more important than sacrifice. Hoor mooi manne, obedience is more important than sacrifice. In Lukas 3 vers 38 staan daar die volgende woorde. Lukas verduidelik sy geslagsregister. En dan eindig hy af met of Enosh, of Shet, of Adam, of God. Ek's mal oor hierdie geslagsregister.
Want hierdie geslagsregister wys vir ons dat ons uit God uit is. Dat ons 'n wese is wat uit God uit gevloei het deur Yeshua. As ons na Johannes 1 kyk, dan weet ons dat uit God uit het vloei Yeshua en uit God uit vloei ons deur Yeshua. Dis wie ek en jy is. Ons is gemaak in sy image. Wat beteken hierdie image? Wat beteken dit to be made in the image of God? Daar's soveel spekulasie, baie keer sê die woord God is spirit. Nou as ons in God se spirit is, ag in image is ons dan spirit? Yes, ons het spirit. Maar om in sy image gemaak te wees, dink ek moet ons gaan kyk na die Hebreëse woord vir image. En die Hebreëse woord vir image is die woordjie tselem. Want ons is in Afrikaans sê die woord ons is gemaak na God se beeld. In Engels sê dit sy image. En in Hebreëus is dit tselem. So die woord tselem bestaan uit 'n tsadi, 'n lamet en 'n mem. En as ons hierdie woord gaan ontleed, dan gaan ons nou sien wat die woord vir ons beteken. So die woord die tsadi, die eerste woord, die eerste letter van die woord. 'n Tsadi is die 18de letter van die Hebreëse alfabet. En die gematria is ag die 18. Die woordjie gai in Hebreëus is ook 18, net soos die 18de letter. Maar gai in Hebreëus beteken life. Is nie wonderlik nie? Dat die Hebreëse taal, die eerste letter van die woord is life. Life, ek en jy het life gekry uit God uit. Ons het die lewe uit hom uitgekry. Verder beteken die tsadi dit die ancient pictograph, die prentjie van in ancient tye wat vir die tsadi toegeken is die van 'n journey, 'n pad. Maar nie net 'n gewone pad nie, 'n pad na 'n stronghold toe. Met ander woorde, 'n pad na 'n fort toe, 'n pad na 'n kasteel toe. So die tsadi wat lewe gee, wys vir ons die pad na die kasteel toe, na die ewige lewe. Want ek raak net absoluut so verbaas. Ek staan in as ek kyk na die Hebreëse taal en wat God leer vir ons uit die Hebreëse taal. So die tsadi is 'n journey na die hoop toe. Die lamet is 'n herderstaf. En kyk nou mooi wat doen die lamet in hierdie beeld van God wat ons gemaak het. Die lamet as die herderstaf leer ons, guide ons, teach ons, teregwysing en lering. Ons word onderrig deur die hand van God, deur die gees van God wat in ons woon. Ons is op pad na Tsabahot toe. Tsabahot is altyd vir my die mooiste beeld van waar die kliptafels wat Abba vir Moshe gegee het, nee, hy het vir hom die kliptafels gegee wat met sy hand met sy vinger geskryf is, leer die woord ons, nee. En daai kliptafels het van buite af, van 'n kliptafel, het dit in ons ingekom as die gees van God. Daar het niks verander nie, daar het niks weggeval nie, behalwe bloedoffers. Maar ons lewe in die bloed en die lewe kom van Yeshua af, want ons gaan nou daarna kyk. Maar daai orde van God, sy doktrine, sy Torah, het van kliptafels af in ons harte ingekom. En dit lei ons daagliks. Die teken was daarvan met die uitstorting van die Heilige Gees in Shavuot. En dan die mem. Die mem is die liefde. Die mem is 13. En 13 in Hebreëus is ahava. En ahava is liefde. So hierdie hele woord beskryf vir jou en my wie ons is en waarvoor ons geskep is. En dat ons dit nie moet verloor deur nie die ultimate love te verstaan. John 15 vers 13. For no one has greater love than he who laid down his life for his friends. En as ons verstaan dat die 7 feeste van God, wat sy feeste is, as jy meer wil weet oor die feeste en ek praat iets vreemds vir jou, gooi my 'n WhatsApp na die tyd. Of stuur my 'n direct message, so DM soos die mense sê. Stuur dit vir my.
Ek sal met jou met graagte, ek bel jou, ek praat met jou oor die feeste. Want dit is ontsettend belangrik dat ons as mense verstaan dat die feeste, die sewe feeste, is God se blueprint tot salvation. En vier van hulle is voltooi en daar bly drie oor. En daai drie gaan ons vat na die 1000 jaar regering en dan na die ewige lewe. Liefde, die ultimate love, the blueprint of the ultimate love. Dit begin by Shabbat, die sewe feeste en die sewe Shabbats in die sewe feeste, sodat ons in die 1000 jaar Shabbat kan ingaan, sodat ons in die ewige Shabbat kan saam met Abba Vader. En net so, die Waw, wat die sesde letter is van die Hebreëse alfabet, wat mos staan tussen Hashamayim en Haaretz, die hemele en die aarde, in die eerste vers van die Bybel, in Hebreëus. Ve'et is die woord wat met 'n Waw begin. En dis hemel en aarde wat by mekaar kom. En ek en jy, wat die sleutel kry deur hierdie Waw, om in die hemel te wees, in die teenwoordigheid van God, vir altyd. Om in die nuwe lewe te wees, vir altyd. En dis die bloed manne, wat daai vir ons oopmaak, sodat 2/3 van ons liggaam bestaan eintlik uit bloed. En dis bloed wat lewe gee. En daar's 'n teaching wat ek gedoen het op YouTube, so kyk gerus na die Back to the Roots YouTube kanaal. As jy nie die kanaal het nie, stuur net op die Wake Up Bad Guy groep deur dat jy graag die kanaal wil hê en dan stuur ek vir jou die kanaal en kan jy gaan kyk. Daar's 'n teaching oor die bloed op die Wake Up Bad Guy kanaal. Ek sal hom dalk deel na die tyd. Ag, op die YouTube kanaal. Ek sal hom dalk deel na die tyd. Maar daai bloed wat lewe gee vir jou en my. So die dag wanneer ons by die 5de fees kom, wat nog nie voltooi is nie, wat die dag van wat die trompette is, wat Yeshua kom en ons hom op die wolke ontmoet, en dan die 6de fees, wat Yom Kippur is, wat hierdie deur gaan oop of toe wees, en net die bloed kan vir jou en my deur hierdie deur vat op die dag van oordeel. Net so Pesach, word net weer herhaal. Wonderlik, wonderlik. Yeshua is die weg en die lewe en die waarheid. En dis hoekom die skepping en uit die skepping uit en uit dag 6 wat ons in die image in die tselem van Abba Vader gemaak is. Dawid skryf in Psalm 8: You made him but little lower than the angels. You crowned him with glory and honor. En ek wil vandag kom en ek wil net Psalm 8 is verseker een van my favorite psalms. En Psalm 8 sê dat daar praat Dawid en hy sê, wanneer ek na die hemele kyk, wanneer ek na die sterre kyk, wanneer ek na die maan kyk, wanneer ek na die uitspansel kyk, wanneer ek na alles kyk wat U gemaak het, en ek sien hoe groot dit is, en ek sien hoe fantasties dit is, en hoe magnificent dit is. En ek dink by myself, dis nou Dawid wat praat net, en ek dink by myself, wie is die mens dat U aan hom dink? Wie is die mens dat U self, heilige God, skepper van alles, met hom bemoei? Want die mens is soos 'n klein amoebaatjie. 'n Amoebaatjie is mos 'n enkel sel, dis die kleinste sel wat daar is, nie. 'n Mens is soos 'n amoebaatjie, ons is soos 'n dot. Maar God ontferm hom oor elke sekonde van jou en my lewe. Elke sekonde. Daarom sê Dawid, You made him but little lower than the angels. You crowned him with glory and honor. Ek wou nog 'n slide verder gegaan het na die vierde opdrag, maar ek dink ons moet hier stop vandag want ek wil graag geleentheid gee vir terugvoer. En ek wil graag hê dat ons manne met mekaar gesels oor wat ons vandag geleer het. En volgende keer sal ons aangaan met die vierde opdrag en die res van die Emulate Creation. So ek vra dat julle unmute, ek gaan op om te share.
En dan gaan ek afsluit met gebed en dan gaan ek die recording stop en dan kan ons lekker gesels. Abba Vader, dankie. Dankie vir die geleentheid vir ons as manne om saam te wees. Dankie vir die geleentheid vir ons as manne om u woord te hoor. Dankie vir ons as manne om te verstaan wat Shalem beteken. Wat dit beteken, what it means to be made in your image. What it means to have you living in us and your light shining through us. En wat dit beteken wanneer ons nou klaarmaak met Wake Up Haggai vanoggend. En ons drink ons koffie klaar en ons gaan uit die huis uit om ons dagtake te begin. En wat dit beteken om te weet God van die hemel wat alles met sy vingers gemaak het, bemoei hom oor my. En hy is so lief vir my dat Johannes 14 vers 23, John 14 vers 23, het Yeshua dit bevestig en hy sê, if you love me, you will obey my commands, and my Father will love you, and we will come to you and make our home with you. Dis hoe u met ons bemoei. U huis is in ons. En daarom manne, ons stoot ons borse uit, trek ons skouers terug, lig ons koppe op, maak nie saak wat ons face nie. Want God is met ons. In die magtige naam van Yeshua. Amen. Right manne, kom ons gee geleentheid. Is daar enige iemand wat terugvoer wil gee of iets wil deel uit ons gesprek uit? Vinnige getuienis? Ja, ek sal sommer gou iets sê. Ek dink wat vanoggend vir my uitgestaan het is sommer net een sin wat oom gesê het van obedience is better than sacrifice. En dit het nogals by my vasgesit want ek dink op 'n manier is obedience 'n vorm van sacrifice, want jy sacrifice jou eie intensies om vir God te sê, maar ek sal doen wat u my geroep het om te doen. Partykeer is dit dalk goed sê vir mens moet vir iemand bid of vir iemand iets gee of tyd uitsit of so, maar dan wil ons bietjie Jonah speel en weghardloop daarvan, maar dan sê ons, ag, maar ek sal iets anders sacrifice, maar God het nie gevra vir dit nie, hy het gevra vir obedience. So ja, daai dit het vir my nogals baie beteken vanoggend. Dankie Waldo, dankie dat jy deel. Ja, ek dink vir my is baie keer hoe ons liefde vir Vader kan wys is deur te act in obedience, nê. Nee, dis vir my baie keer die liefde wat ons vir hom kan wys, want jy weet as mense, hoe wys ons vir hom liefde? En een van die beginpunte vir my is dat ons dit wys deur obedience. Dankie vir jou deel, waardeer. Enige iemand anders? As ek kan aansluit by Waldo oor obedience, jy het gepraat of daai vers gelees in die begin wat Abba uitgespreek en creation luister. En dis dadelik. Daar's nie 'n delay wanneer die creation luister nie, dis dadelik. Soos my seentjie altyd sê, stiptelik, dan doen hy dit. So ek dink net as Abba vir jou iets sê, en soos Waldo sê, dan speel ons Jonah, daar's 'n delay. Ons wil nie dadelik obedience wees nie. En ek dink dit sluit aan by dit, is wanneer Abba vir jou opdrag gee of jou in 'n rigting in lei, is dit dadelike obedience. Is soveel meer vrug as of soos ek dink die ander ding wat ek gehoor het ook al is delayed obedience is disobedience. So dit is Absoluut. Absoluut. Ja, nee, dankie Tian. Ek waardeer dit baie. Ons waardeer daai inset. Ja, dit is so. Ek hou ook nogal van die Jonah speel. Dis nogal 'n term wat ek gaan steel by Waldo. Jonah speel. Is nogal vir my 'n potent enetjie. Maar ja, dankie Tian. Ek dink uit die kinders uit kan ons soveel leer, nê. Nee. Ons dink ag is ons kinders, maar weet jy, 'n mens leer soveel by 'n kind. Kyk nou daai laaitjie van jou wat sê stiptelik en dan doen hy dit, nê. Nee. So awesome. Enige iemand anders manne?
Ek hoop dit gaan goed met almal vandag en dat almal 'n awesome dag het en my grace and shalom be ours in full measure. Maar 'n geseënde dag vir julle. Mooi bly.